Letitia vra vir hulle, my kinders, wie van julle, nê, sou bereid gewees het om julle lewe op te offer vir daai hostages wat in Gaza was? En toe voel ek so Abba wat sê, President Trump, Prime Minister Netanyahu, was julle bereid? Sou julle bereid gewees het om julle lewe af te lê vir daai gijslaers, sodat hulle almal kan huis toe kom en dat julle dan opgeoffer word? Baie goeie vraagie daai. Dis wat Jesus gedoen het, okay? Hy het letterlik sy lewe kom neerlê. Hy het homself opgeoffer sodat ons gered kon word uit hierdie geestelike gewelddadige Hamas demone kloue en daai kettinge van Satan. Jesus, hy was die hoop en die lig in die donker tonnel, en selfs vir ons wat in sonde se tonnel sit, se diep donker gate sit, waar ons so gemartel is, waar sonde ons al so 'n duur prys laat betaal het. Ek meen, wees eerlik met jouself, het sonde nou regtig al vir jou enige goed in jou lewe ingebring? Nee, waarop jy trots is, wat nie jou lewe afgebreek het nie.